Goeiemiddag inwoners van Krugersdorp, dis Raadslid Laurens Gous van die Vryheidsfront Plus Mogale City. Dit is vandag Donderdag die 8de Januarie 2026. Ek staan hier so by Bob van Reenen. Daar was gesê dat Bob van Reenen sal heropen vir die publiek die einde van Februarie. Ons staan nou, soos ek sê, die 8ste van Januarie. Daar is nie 'n manier wat ons kan sien dit gebeur nie. Hier is brand wat smeel. Dis vullis wat smeel, die gras groei tot ellelange hoogtes. Hier het nog niks gebeur by hierdie stadion nie. So nadat die burgemeester van Mogale City vir die inwoners beloof het laas jaar dat Bob van Reenen weer in gebruik gestel gaan word binnekort, is absoluut nie waar nie. Ons doen 'n dringende beroep op Mogale City, op die burgemeester. Asseblief kom hierdie belofte na aan die inwoners, die kinders, die sportmanne, almal van Krugersdorp, want ons almal het 'n belang in hierdie pragtige dorp van ons. 2026, dit is die jaar wat ons en u alles kan verander in hierdie pragtige dorp van ons, nie net in die land nie, maar oral. Die Vryheidsfront Plus sal nie gaan rus en sal nie gaan lê voor hierdie beloftes nagekom is en Krugersdorp, Mogale City, weer die trots kan wees wat dit voorheen was en sy vorige glorie kan herleef. Ek dank u en u moet 'n voorspoedige 2026 hê.